Right, kom ons maak 'n lekker hoenderpotjie. Heel eerstens braai ons een groot ui opgechop net soos jy wil. Dan natuurlik 'n teelepel of 'n eetlepel garlic na jou smaak. Braai daai eier lekker bruin en dan gaan ons in met 'n paar stukke hoender, borsies, duitjies, vlerkies. Ons sit hulle natuurlik vel onder toe sodat daai vel lekker bruin kan word. Dan gaan ons in met 'n bietjie van ons roast veggie spices bo-oor. Natuurlik 'n bietjie van ons braai spice. Daai kombinasie werk great vir 'n potjie, mense. So dan sit ons hom nou so aan. Moenie daai hoender roer nie. Los net die deksel op en laat hom gaan tot daai hoendertjie lekker bruin, daai velletjie moet bruin crispy wees. Lekker hitte kontrol daarso met die kole en na so 0.30 uur dan is dit tyd om daai hoendertjie so klein bietjie te rol en te braai en te draai tot daai velletjie, daar kan jy sien, daai velletjie is lekker bruin. Dan gaan ons in met ons boontjies. So ek het sommer lang boontjies gebruik, opgechopte wortels, natuurlik mielies en dan ons baby potatoes. As ons al daai in het, vang ons een van ons nuwe sticky barbecue souse en ons spuit vir hom in. Moet nie roer nie. Los hom net so en sit die deksel op. Soos wat die son natuurlik begin afsak het, het ons toe een van daai Chinese lanterns gekry. My oorlede skoonpa, 4 jaar terug oorlede, het my geleer hoe om potjie te maak, heel klomp jaar terug. Jy kan nou daai deksel oplos tot jou aartappels sag is. En sodra jy happy is en alles is sag genoeg soos wat jy dit soek, dan haal jy af en dan eet ons. Daar vat hy. Kom ons kyk hoe lyk hy. Jessie. Hoeveel Yes. keer gaan pappa my nog een keer vang op 'n video? Jessie, sussie. Hæ? Geel is daai lekker mielietjies, daai sousie. Ooh, jong. Nou gaan ons potjie eet. So maak hom. Fantasties.